Goeiedag broeders en susters. Ons lees vandag saam met die woord van die Here, Matteus 18 vanaf vers 21 tot en met vers 35 en dan gaan ons ook let op die Heidelbergse Katekismus Sondag 51 wat handel oor die 5de bede. Daarna het Petrus na Jesus gekom en gevra: Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een amptenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie. En daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat: Gee my tog uitstel, ek sal u alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daardie man buite kom, het hy een van sy mede-amptenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê: Betaal wat jy skuld. Sy mede-amptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek: Gee my tog uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê: Jou skurk, al daardie skuld het ek jou afgeskryf omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Geliefdes, en dan ook in Sondag 51 wat handel oor die 5de bede. Wat is die 5de bede? Antwoord: Vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Dit is: reken ons, arme sondaars, al ons misdade, as ook die boosheid wat ons nog aankleef, terwille van die bloed van Christus nie toe nie. Ons bid dit van u, omdat ons hierdie bewys van u genade in ons vind, dat ons die ernstige voorneme het om ons naaste van harte te vergewe. Geliefdes, die spieël wat die skrif en die katekismus ons dan nou ook voor ons hou, laat ons sondes in 'n aaklige werklikheid sien. Dit is 'n groot genade dat ons in Christus vergifnis van sondes het. En tog leef ons elke dag nie as verloste kinders van die Here nie. Ons smeer ons met ons verkeerde dade, woorde, gedagtes en gesindhede vuil. Dit wat ons teenoor God verkeerd doen, word in die Bybel met die woorde van skulde, sondes en oortredings aangedui. Ons kan nou vra, maar waarin bestaan hierdie verkeerd doen van ons? Dit bestaan eerstens daarin dat ons nie doen wat ons veronderstel is om te doen nie. Die miljoene rande wat ons moes betaal, maar nie betaal het nie. Dit wys op ons sonde as onbetaalde en onbetaalbare skuld. Tweedens bestaan dit daarin dat ons wederregtelik doen dit wat God ons verbied het om te doen. En dit maak my skuld so groot dat ek nie kan betaal nie. Ons oortree elke dag al God se gebooie, van die 1ste tot die 10de. En daarby kom nog ook sake soos hoogmoed, 'n slegte humeur, selfsugtigheid, luiheid en so kan ons maar opnoem.
Die katekismes praat van ons sondes as misdade. Ons probeer ons sondes dikwels versag met die woorde van God sal verstaan. Ek is nou maar eenmal so, ek kan tog nie verander nie. Dit is tog nie so erg dit wat ek nou doen nie. Of ons leef in ander tye. Geliefdes, voor God is ons egter nie net skuldenaars, sondaars en oortreders nie, maar misdadigers. Wat die saak nog erger maak, is dat dit 'n boosheid is wat ons altyd aankleef. Soos 'n verskriklike stank wat jou omhul, oral waar jy gaan, as jy in 'n rioolsloot geval het. Die geneigtheid tot sonde is so erg, dat daarvan gepraat word as boosheid. Dit wys op die radikale verdorwenheid van die mens. En hierdie boosheid kleef ons nog altyd aan, sodat ons voortdurend tot sonde geneig is, waardeur ons misdade en skuld teenoor God steeds meer en groter maak. Hiermee het daar 'n onherstelbare verwydering tussen ons en God gekom. In hierdie bede smeek ons God om alles wat tussen hom en ons gekom het, in sy groot genade weg te neem en ons bose gesindheid so te verander, dat ons en hy weer by mekaar kan wees. Geliefdes, ons vra met ander woorde, dat God ons sondes sal vergewe. En dit is presies wat Jesus Christus ook gedoen het aan die kruis. In 1 Petrus 3 vers 18 lees ons, Christus het eenmaal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God toe te bring. Nou is God en ons weer by mekaar. Christus het 'n brug oor die sonnekloof gebou en my weer oor die brug na God toe gebring. Ons vind ware vergewing van sondes net in die geloof dat Christus vir al my sondes ten volle betaal het. Maar omdat ons nog elke dag sonde doen, vra ons in hierdie bede dat God nie na my sonde moet kyk en ons dit toereken en ons daarvoor straf nie, maar dat hy uit genade in aanmerking moet neem die versoening wat Christus daarvoor gedoen het. Ons bid ook dat hy die boosheid in ons deur sy Gees sal wegneem, sodat ons minder verkeerde dinge sal doen en al meer sal doen dit wat hy vir ons ook sê wat ons moet doen. Geliefdes, met hierdie bede word ons opgeroep om daadwerklik te stry teen alle vorms van sonde in ons lewens en die bose geneigtheid in ons harte. Christus se versoening gee nie aan ons die geleentheid om maar in die sonde te volhard nie. Nee, uit dankbaarheid rig ons nou ons lewens volgens God se wil in. God se vergewing van ons sondes het ook 'n verdere uitwerking op ons lewens. Omdat ons vergewe is, moet ons uit dankbaarheid en as kinders van God, wat die beeld van ons Vader vertoon, ook ons medemens wat op een of ander manier teenoor ons oortree, van harte te vergewe. Alhoewel die amptenaar miljoene rand kwytgeskeld is, was hy nie bereid om sy medediensknegt wat maar 'n paar rand aan hom geskuld het, sy skuld dan ook kwyt te skeld nie. En vir hierdie bose gesindheid en liefdelose optrede is die amptenaar baie swaar gestraf. Jesus eindig die gelykenis met hierdie waarskuwing. So sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Geliefdes, ons sien in die optrede van die liefdelose amptenaar iets van onsself raak. Ek wil sê ons, ek vergewe, maar dinge sal net nie meer dieselfde wees nie. Of, ek sal vergewe, maar vergeet, dit kan ek nie. Of voortdurend word ou koeie uit die sloot opgegrawe, verkeerdhede word onder die neuse van ander gevryf. Of, ek wil vergeld, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand.
Geliefdes, ons wil ons vergifnis met maar kwalifiseer. Ons moet weet, God vergewe nie met 'n maar nie, wel volkome. As God so sou vergewe, sou daar geen hoop vir ons gewees het nie. Hy verwag dat ons ook so sal doen. Anders het daar nog nie vergifnis teenoor ons naaste plaasgevind nie. Ons wil ook ten slotte vra, wat beteken hierdie laaste deel van die bede, soos ons ook ons skuldenaars vergewe? Dit beteken nie dat ons optrede 'n voorbeeld vir God se vergewing sal wees nie. Nee, as God daarvolgens moes dan ook vergewe en optree, dan sou daar vir ons geen vergifnis moontlik wees nie. Dit beteken dat ons so aangegryp en dankbaar moet wees deur die vergewing waarin God ons uit genade om Christus ontwil laat deel, dat ons nie anders kan as om ons naaste wat teen ons oortree het, te vergewe nie. Geliefdes, nou dat ons weer besef hoe groot sondaars ons is, maar watter groot genade ons by God gevind het, word ons opgeroep om ook hierdie vergewing te laat deurvloei. Ek wil nou vir u vra, besin, dink oor die persoon teen wie jy dalk iets het, iemand wat teenoor jou iets verkeerds gedoen het. Dit kan wees iemand naby aan jou. Dit kan wees iemand wat dalk 'n ruk gelede of 'n kort tydjie gelede iets verkeerds teenoor jou gedoen het, wat jou werklik waar pla, waarmee jy dan ook worstel, waarmee jy ook 'n wrok in jou hart mee rondloop, en jy kan dit net nie vergeet nie. Jy kan daardie persoon net nie vergewe nie. Dan besef ons hierdie gedeelte bring ons weer voor die genadige aangesig van God. En dit wat daaruit dan ook voortkom, dat ons ook gaan vrede maak. Dat jy op jou knieë dan ook gaan en dan waaragtig die persoon sal vergewe. Dan sal jy 'n vryheid in jou hart ervaar, want jy weet, jy het deel aan God se vergifnis. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons staan verstom voor u genade. U genade dat u ons mense, misdadigers, so goedgesind is. Here, u vergewe ons skulde. Ons dankie dat ons vry kan wees, maar hierdeur word ons juis opgeroep om ons verloste mense te lewe, om nie meer in die sonde nie, maar in en deur u genade te leef, dat ons u naam sal verheerlik. Ons bely ons sonde skuld voor u, o Here, en pleit, sien ons aan in en deur die bloed van ons Here Jesus Christus. Vader, wil u deur u Gees dit ook in ons harte werk, dat ons naaste wat teenoor ons optree, verkeerd opgetree het, ook sal vergewe. So dikwels is daar die wrok in ons hart. Wil u ons harte versag, o Vader, en gee dat ons ook die persoon van harte sal vergewe. Ons bid, Vader, dat u met ons ook sal wees, u hand van bewaring oor ons sal hou. Gaan ook met die regering en besluite wat geneem word. Ons bid vir hulle verwysheid. Ons bid ook vir hulle wat in die voorpunt staan in die behandeling en die voorkoming van die virus, dat u hulle sal bewaar. Gee genade en krag, o Here. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus en smeek, vergewe ons, o Here. Amen.